keer agterna sal wees. Goed, dadelik hoor of daar iemand is wat vir ons die Christuskerk, die groot kerk, en hulle sal aanspreek, baie goed, kom so. Dankie. Vriende my, ek weet ons het vandag deel gedagtes met u oor die genesing van die blinde man. So ek het tekste en liedere gekies wat aansluit by die thema's van lig en donkerte. Nou is dit ook die simboliek van die kerse, daar's nou 5 Lydenstyd-kerse wat brand, die 6de een, die eerstkomende naweek. Nou, ons weet almal die simboliek van kerse wat onder andere lig gee, so dit is 'n symbool van Christus wat die lig van die wêreld is. Kerk bring ook warmte, maar daar's 'n ander simboliek wat ons dikwels nie aan dink nie. In die proses van lig en warmte gee, verteer 'n kers ontstaan, wat al die einde niks van die kers oor is. En is dit ook baie symbolies van wat Christus kon doen het. Hy het sy lewe totaal op prys gegee, sodat ons lig en lewe en warmte raak. Goed, kom sluit op. Hoe kosbaar is u trou, o God. U beskerm die mense wat by u skuil. In u huis geniet hulle oorvloed. U laat hulle drink in die strome van u goedheid. U is die bron van die lewe, en u lig skien ons toe. Amen. En ek groet in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Kom ons sing openingslied, lied 411, al 3 verse, en julle sal oplet daar is op die sinspelings op duisternis, die Here laat duisternis verdwyn, hy is die lig wat helder skyn, oorwinnaar ter magte van die duisternis, God bly ewig in die lig. Al 3 verse van die 411.
Nou sit jy hier mooi op die trappies waar jy mooi kan kyk in die mense. Som net hier voor my. Mense om die voorkoms so ver te kyk. Die is nie blyk dit is dit teen al van ons. So dit is nog 5, dis nie 9. Okay, ek gaan julle hoor. Ken julle die sprokies van Narnia? Wat jy sien is in Moses skryf is. Die Engels is The Chronicles of Narnia. Nie gesien ja. Is dit net so gesien? So ek het al klaar wat julle moet vra vir julle volgende verjaardag. As jy nou weer verjaar, as jy vergeet het vir jou ouers, jy wil daai sewe boekie, The Chronicles of Narnia, daar's Afrikaanse vertaling. Baie mooi boeke. Nou, ek wil meer vertel daarvan. Daar's 7 boeke. En al 7 boeke speel af in Narnia. Nou, wat is Narnia? Narnia is 'n towerwêreld waar daar nie mense bly, maar diere wat praat. En ander wesens soos bos, nimfe en dwerge en elwe, is 'n wonderlike wêreld. Baie interessante wêreld. Die koning van Narnia is Aslan. Nou, wie is Aslan? Hoe weet jy hy is die leeu? Jy het daai fiets gekyk, jy het nie verdoen op al daai fiets gekyk, nie, The Lion, the Witch and the Wardrobe, nou nie meer aan geraak nie. Maar jy moet die boeke lees, okay? Baie goed. Aslan, hy is 'n leeu, maar hy is nie 'n makleer, hy is nie 'n sirkusdier. Hy is 'n wilde leeu, maar hy is 'n goeie leeu. En hy is die seun van die groot keiser oor kan die see. Nou, wat gebeur is so nou en dan op 'n wonderlike manier dan wat dit land kinders in Narnia. Kinders soos julle. Nou, bijvoorbeeld, een keer het Lucy, dis soos 'n dogtertjie soos julle, het Lucy weer dit sy het gaan wegkyk na hangkas, sy het wegkyk na die gesprook. En sy so agter die hangkas gaan daar diep weg te kry, gespreek daar 'n ander wêreld voor haar. 'n Sneeuwlandskap. So sy in Narnia. Op so 'n troon manier sy in Narnia gekom. Jy het gesien. Ja, dis reg. Jy sien, dit is Lucy, nee. Nou, daar is nog nie vertaling gemaak of miskien is daar. Toe Lucy en 'n vriend van haar, Edmund, en nog 'n ander seun, Eustace, ook op 'n towermanier in Narnia beland. En waar is hulle? Op 'n skip. 'n oudtydse seilskip, ja, 'n houtskip met houtmaste. En hulle is op die skip en daar's 'n klomp ander wesens saam met hulle, soos Lepietje die muis, en hulle is op soek na die eilande ver in die ooste. En hulle het baie avonture gehad en baie weke gevaar op die see. Maar daar's een avontuur wat baie erg is. 'n verskriklike erge avontuur. En ek gaan net vir julle 'n stukkie daarvan vertel. Hulle vaar nog so op die see, en toe sien Edmund daar so in die verte, iets wat lyk soos 'n verskriklike groot, pikswart berg. So hoog as jy kan kyk, en so ver as jy kan sien. Maar toe hulle nou nader en nader vaar, kom hulle agter, dis nie 'n berg nie, wat is dit? 'n groot stuk donker. Donker. En hulle vaar al nader, en hulle begin in die donkerte ingaan. Nee, ek het dieselfde ding, sê maar net, jy gaan in 'n tonnel, soos 'n lang donker treintonnel, of 'n tonnel wat in die aarde ingaan, of in 'n berg ingaan. In die begin is dit nog so half skemer, en dan word al donkerder en donkerder, net totdat later donker is. En dis wat gebeur met Lucy. En toe later in die middel van die donker is, donker. Sê jy, jy kan nou alles so, so dat jy miskien baie mooi kyk, maar daar het dan klein niks nie. Dit is eintlik donker. En die ergste is, dit begin verskriklik koud te maak, en alles raak doodstil. En toe begin almal verskriklik benauwd raak, want hulle weet hoe skielik, hulle weet met sekerheid, hierdie plek waar ons nou is die plek waar al my slegte drome reg waar. Al jou nagmerries word reg waar in die plek.
en hulle word almal verskriklik bang. En hulle goed is verdeel. Used to sê, kan loop iets oor so 'n groot ster, wat so oor moet toe gaan. En Rinel sê, ek hoor goed wat so op die kant van die skip opkry. En almal raak verskriklik benoud en hulle begin later kerk en sê, ons gaan nooit hier uitkom, ons is vir altyd vir ewig vasgekeer in die donker, ons gaan nooit uitkom. En hulle huil in die kerk. En Lucy raak ook verskriklik benoud, want sy hoor al die goedes wat hulle sê. En sy druk haar kop so teen die hout, en toe prevel sy iets. Sy sê, Aslan, is Aslan ook, nie die koning vandaan. Sy sê, Aslan, as jy ooit vir ons lief was, help ons asseblief nou. En toe sy het klaar gesê, voel sy klaar so die beter. En toe eers hoor, en toe voel sy, is iets naby haar. En toe die by haar is, toe sien sy, dit is 'n albatros. Wat is 'n albatros? Wie weet wat 'n albatros is? Dit is 'n pragtige groot seevoël, nee. 'n spierwit, is een van die grootste seevoëls wat mens kry. Dis dit. Meneer Haring, nou, dis 'n mooi naam, nee. Ja. Nou, hierdie albatros vlieg toe 3 keer rondom Lucy se kop en toe fluister hy iets in haar oor. En wat sê die albatros vir Lucy? Hy sê vir haar, hou moed, liewe kind. Hou moed, liewe kind. En toe weet Lucy, alles gaan regkom, want dit was Aslan se stem wat sy gehoor. En dit is ook so, kort daarna, toe begin dit meer lig raak, ek lees nie die laaste stukkie, 'n kort rukkie later verander die pikdonkerte in grysheid, en voor hulle kan kry, skiet hulle uit tot in die sondag, en hulle is weer in die warm, helder wêreld vol. Dus daar slegte altyd. Nou, wat kan ons leer uit daardie storie? Dat jy hoef nooit bang te wees. Alles daar kere wat jy miskien voel, dit gaan sleg met jou, jou lewe is donker, en jy is ongelukkig of hartseer, of slegte dinge gebeur met jou. Al wat jy moet doen is, onthou Aslan is net 'n storieverhaal, nee, 'n storiefiguur. Jesus is die ware Aslan. Al wat jy dan net moet doen is sê, Jesus, help my so. En alles sal. Sê jy dit onthou? Right, nou kan jy na jou klas toe gaan. Baie dankie. Vrienden, die vrienden wat nog nie gesproken is van Maria gelees, die kan jy self maar regtig die guns moet kry. Dit kan ek soos Maria. Hy het gesê, dis geskryf vir kinders van 6 tot 96. So, jy is nooit te oud of te jong om die boeke te lees. Goed, ek gaan eers begin met 'n paar gedagtes deel, en dan so tussenin gaan ek vir die skrifgedeelte versie behandel. Nou gemeente, blindheid is een van die ergste lotgevalle wat 'n mens kan tref. Nou, in die moderne tye is daar wel maatskaplike maatreëls wat geneem word om blindes te hulp te kom. Ja, ons kan sê daar is 'n sosiale vangnet wat hulle dan bietjie opvang. Daar's hulporganisasies vir blindes, jy kry skole en instituute vir blindes, jy kry huise vir blindes, jy kry organisasies wat hulle in staat stel om 'n werk te verrig waardeur hulle kan voel dat hulle 'n sinvolle bydrae lewer tot die samelewing en dat hulle lewe ook 'n verskil maak aan ander mense. Maar natuurlik in die Bybelse tye daar nie so iets bestaan. Daar was nie sulke sosiale organisasies gewees nie. As iemand blind was en hy of sy het nie nabye familie gehad nie, dan was daai persoon absoluut op homself aangewese. Die enigste oorlewingsmoontlikheid wat daai persoon gehad het, was om te bid. Onthou, as jy blind is, kan jy nie 'n dagtaak verrig nie. Met al jy kan letterlik en figuurlik nie jou brood verdien. En daarom was blindes genoodsaak gewees om te bid. En jy weet, dit is 'n daaglikse oorlewingsstryd gewees. 'n Angstigheid by enige bedelaar, gaan ek vandag kos kry om te eet?
Dis vir ons kwaadlik om dit voor te stel, maar ek het vir u so vra, dink u 'n bedelaar, ook teenswoordig, voel ooit versadig? Is hy ooit volgeneem? Ek dink nie so. Het jy al ooit 'n oorgewig bedelaar gesien? As daar miskien sulke gesigte vandag is, definitief nie in die Bybelse tyd. Dit is 'n baie haglike situasie waarin 'n bedelaar verkeer, letterlik afhanklik van of mense vir hom gaan kos gee, of hy gaan sterf, soos er al vandag mense oral in die wêreld sterf verloor. Goed, dis die ene dimensie, die fisieke dimensie, die nood wat hy het, die hongerte, die oorlewingstyd. Daar is natuurlik ook 'n dieper liggende dimensie aan die ellende van blindheid. Behalwe die fisieke dimensie van gedurende honger voel. Ek het u so vra, miskien 'n verskillende antwoord daarop gee. Wat dink u is 'n bedelaar se mees basiese sielkundige ervaring of binneste ervaring in sy binneste? Goed, mens kan sê alleenheid, hulpeloosheid, afhanklikheid ensovoorts. Ek sal later ook nog 'n paar voorbeelde noem. Maar al daardie gevoelens, soos magteloosheid, hulpeloosheid, desperaatheid, spruit eintlik uit 'n dieper liggende ervaring. Ek het 'n bietjie daaroor nagedink, dit ek besluit. Daardie dieper liggende ervaring is 'n ervaring dat mense altyd by hom verby. Mense staan nooit stil by hom. Weer eens, kom ons vra onsself, het jy al ooit gesien dat iemand staan by 'n bedelaar of gaan werk by 'n bedelaar en die bedelaar gesprek aangaan? Het u of ek al, of hoeveel keer het u of ek al gegaan en by 'n bedelaar gewerk en gesê, is daar iets wat ek vir jou kan doen? Hoe kan ek help? Nee, die meeste van ons loop af verby die bedelaar. Selfs al voel jy gedryf om wel vir die bedelaar ietsie te gee, 'n geldjie of 'n stukkie brood, dan doen ons pas so half nie verbygaan. Ons staan nie regtig stil, want ons is ook bang dat ons dalk ingetrek gaan word met die bedelaar se verstaan. Ons is bang dat as ons met hom 'n gesprek aankoop, hy dalk vir ons iets gaan vra wat gaan moeite verg. Hy gaan dalk vir ons iets vra wat opoffering gaan vereis. So ons stap maar liewer haastig aan. Ons probeer om nie betrokke te raak. So, uit hierdie ervaring dat mense altyd verbyloop, spruit al die ander emosionele ervarings wat 'n bedelaar het. Ek het 'n paar hier, eensaamheid, alleenheid, verstotenheid, onbelangrikheid, wanhoopigheid, moedeloosheid, desperaatheid. Ons gaan nou lees oor Bartimeus. Ons kan sê Bartimeus is blind en die mense is ook blind vir hom. Hy is onsiende en ook ongesiend. Hy roep en meeste van die tyd hoor mense, steur hulle nie aan hom, hulle stap verby. En dit word alles 'n bevestiging vir hom en vir enige bedelaar van die nutteloosheid en die onbenulligheid van sy bestaan en van sy menswees. Jy kan 'n bedelaar se ervaring eintlik verwoord in die woorde, ek maak nie saak nie. Wie ek is nie belangrik nie. My behoefte stel. Ook hierdie Bartimeus wat ons nou sal lees. Ons moet eintlik sê hy lei 'n lewe sonder lig. 'n lewe van totale onbenulligheid en nutteloosheid. Daar is egter ook 'n derde dimensie wat in die Bybelse tyd so vanselfsprekend was dat dit nie daar eintlik nooit al reg uitgewys nie. Die derde dimensie aan hierdie bedelaar se ellende, behalwe sy fisieke nood en sy emosionele alleenheid en verstotenheid, is 'n geestelike dimensie. In die Bybelse tye het mense, gelowiges, Jode, 'n direkte verband gesien tussen enige sonde en enige teenspoed of siekte of gebrek wat jou tref. As enige teenspoed jou getref het, as enige gebrek gehad het, as enige slegte ding met jou gebeur het, dan was dit beskou as gevolg van jou sonde. Daar was 'n direkte verband gewees. En soos ek sê, dit was so voor die hand ligge dat daar's eintlik daaroor uitgewys. Ons kyk vir die eerste keer of een van die kere in die Ou Testament wat hierdie konsep so 'n bietjie bevraagteken word, is die verhaal van Job. Ek gaan nie lank daaroor uitwy nie,
Maar 'n deel van Job se ellende en frustrasie met sy vriende, die Jobs troosters, is die vriende se redenasie. Die vriende openbaar presies hierdie konsep van 'n verband tussen sonde en ellende. Job se vriende sê vir hom, Job, kyk al die slegte dinge wat jy gebeur. Jy het al jou besittings verloor. Al jou kinders is dood. Jou vrou het jou gedraai. Jy is so siek, jy is vol swere, jy sit hier op die ashoop en jy krap jouself met kotskerp. Waar dink jy het hierdie goed met jou gebeur? As gevolg van sonde. Kom nou, erken nou jy het sonde gedoen. Bely dit, dan sal dit weer goed gaan. Nou, ek gaan vir julle 'n hele paar voorbeelde noem, want dit is baie interessant. Nog een voorbeeld uit die Psalms. Jy weet dat veral in die Psalms, maar ook ander plekke, dat word dieselfde begrip dikwels dubbel uitgedruk. Dieselfde frase of 'n soortgelyke frase word gebruik om 'n bepaalde konsep oor te dra. Byvoorbeeld, die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Die twee frases sê presies dieselfde. 'n Lamp en 'n lig, 'n gids. Voet, pad, jou lewenspad, jou lewe. So u woord is 'n gids vir my lewe. Dieselfde konsep word op 'n parallelle manier uitgedruk. Nou in Psalm 103 vers 3 lees ons dat Dawid sê, dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees. Dawid trek 'n verband tussen die twee. Aan sy siekte erken hy dat hy 'n sonde gedoen het. Die genesing van sy siekte is ook 'n teken dat God sy sondes vergewe. Daai direkte verband. Nou, ons kan 'n bietjie na die Nuwe Testament toe gaan. En dan gaan we toe gaandeweg alle nader en punte kom. In Markus 2 lees ons van die verhaal, baie interessant, van die man wat verlam was, en toe word hy op 'n bed afgesak deur die dak tot voor Jesus. Nou, weer eens, dit word nie uitgespel nie, maar daar is geen twyfel dat die mense, en ook die man self, sy verlamdheid beskou het as sonde in sy lewe. Hy moet 'n sondaar wees, hy moes een of ander sonde begaan om verlamd te wees. Hoekom? Wat is die eerste woorde wat Jesus vir hom sê, as die verlamde man daar voor hom in? Ja, dis wat logisch, jy is genees, staan op en loop. Nee, wat is Jesus se eerste woorde? Jou sondes is vergewe. Dis die eerste ding wat die man moet hoor, en dis die eerste ding wat die mense moet hoor. Hierdie man se sondes is vergewe. En dan neem 'n klomp van die mense aanstoot, want hulle sien, wie is hierdie Jesus, dat hy hom aanmatig, dat hy God is. Net God kan ons vergewe, hy praat Gods laster. Wat is die Jesus se reaksie? Goed, ek sal vir julle wys, dat hy sondes vergewe is. Ek sal hom gesond maak. Vat jou goed, staan op, en loop. Die perfekte verband tussen die konsep van die mense, dat daar verband is tussen sonde en gebrek. Goed, nou nog twee ander interessante voorbeelde, wat ons moet so te loops, ons lees dit in Lukas 13. Jesus verwys na twee insidente wat tydens sy tyd op aarde afgespeel het. Die een geval is waar 'n klomp Galileërs in opdrag van Pilatus doodgemaak is, terwyl hulle offers gebring het. So dis 'n tipe van massa sluipmoord gewees. Nou wat is die volk se reaksie daarop? Nie die arme mense, die wrede Pilatus. Die volk se reaksie was, sjoe, hulle moes 'n groot sonde begaan het, vir so verskriklike ding om te gebeur. Hier is daar verband. En dan sê Jesus, hy vra vir hulle, dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs, en dat dit met hulle gebeur? Is dit met julle dink? Dan sê hy, nee, sê ek. Jesus was die eerste persoon wat begin om 'n streep te trek teen daardie direkte verband wat getrek word tussen sonde en die gevolge van jou en siekte in die lewe. En dan verwys Jesus na 'n tweede voorbeeld. 'n Toring stort ineen en val 18 mense dood. Nou weer eens, die volk se reaksie was nie een van deernis en simpatie nie. Hulle reaksie was, hoe baie mense moes groot sondaars gewees het vir die verskriklike ding om te gebeur. Verband tussen sonde en slegte ding wat gebeur. En dan sê Jesus weer, dink julle dat hierdie mense skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee. Kan jy dit gaan lees in Lukas 13.
En nou is daar 'n laaste voorbeeld, waar Jesus baie spesifiek sê, nee, dit is nie as gevolg van hierdie man se gebrek, as 'n sonde dat hy 'n gebrek het, wat baie relevant is vir ons teks vir vandag. Johannes 9, Johannes 4, Johannes 9. Die man wat blind gebore is 'n wonderlike vraag, so vol humor. Ek sal graag vandag daaroor preek. Die disippels kom na Jesus toe, want hulle het nou 'n probleem. Hulle vra vir Jesus, Here, wie het gesondig? Hulle verwys na hierdie man wat blind gebore is. Wie is dit wat gesondig het? Die man of sy ouers? Nou, hoekom kan hulle nie besluit nie? Want as hulle sê, dis die man wat gesondig het, is as gevolg van sy sonde is dat hy blind gebore is. Wel, dan moet jy sê, hy het al sondig gedoen toe hy nog ongebore fetus was. En dis nou vir hulle intellektuele teologiese probleem. Kan jy sê dat iemand wat nog nie eens gebore is en al sondes gedoen het? So kan mens nou regtig sê, as dit is as gevolg van sy sondes dat hy blind gebore is. Okay, maar dan moet dit sy ouers is gesondig. Maar iemand moes gesondig het vir hom blind gebore is. Natuurlik, dan sê Jesus, nee, nie een van die twee nie. Hy is blind sodat God se wonder daar gesien. Maar daar is weer 'n perfekte voorbeeld van die manier wat mense geredeneer. En nou kom ons by hierdie gedeelte van vandag. Bewuslik of onbewuslik het mense vir Bartimeus die Here as 'n sondaar. Hulle het bewuslik of onbewuslik in hom gesien iemand wat 'n sonde gedoen het en daarom is hy blind. Hy moes iets gedoen het wat gemaak het dat hy blind is. Dit is sy skuld, hy het oor homself gebring. En alhoewel te stigma aan Bartimeus gepleeg. Mense was bevoordeeld dit is. En natuurlik, as jy nou jou slegte lot oor jouself gebring, deur jou eie te doen, hoekom sal mense nou vir jou jammer wees? Of vir jou probeer help? Jy het dit oor jouself gebring, jou eie skuld. Okay, behalwe dit, wat dink julle was Bartimeus se beeld van homself? Sou hy goed dieselfde doen? Nee. Hy sou ook self gedink het, maar ek is blind as gevolg van iets wat ek gedoen het. Of ek is blind omdat ek 'n sondaar is. Ek is 'n slegte mens. God het nie behaag in my nie. Anders, hoekom is dit blind? Dit is wat Bartimeus se grondervaring was. Sy blindheid was eintlik die daaglikse bevestiging daarvan dat hy slegte mens is, dat God nie 'n plesier in hom het nie, en dat mense ook nie kan vir hom. So op die uit moet ons sê, Bartimeus se fisieke blindheid word die eintlik 'n metafoor vir die donkerte van sy hele bestaan. Ons moet eintlik sê, hy lei 'n lewe sonder lig. Emosioneel, geestelik, ook fisiek, is hy in die donker. Jy kan eintlik sê, hy sal reeds in die graf. Hy sal reeds in 'n kerk of in 'n tomb. 'n Graf is 'n plek waar daar geen lig is, waar dit net donker is. 'n Graf is ook die plek waar alle hoop en alle moed en alle positiewe vooruitsigte gesterf het. Dit is waarvan die graf simbool is. En dit is die situasie waarin Bartimeus self bevind. Nou, kom ons lees die stukkie vir stukkie. En as hulle kommentaar word. Daarna kom hulle, dis nou Jesus en sy disippels in Jericho. Toe Jesus en sy disippels en 'n aansienlike menigte weer daarvandaan verder gaan, sit daar 'n blinde bedelaar, Bartimeus, seun van Timeus, langs die pad. Terloops, Markus vind dit nodig om vir sy lesers te verduidelik wat beteken die naam Bartimeus. Hy sê dit beteken seun van Timeus. So wat 'n afleiding kan ons maak. Markus se lesers verstaan nie Hebreëus of Aramees. Hulle moet Grieks spreek. Dit kan of nie Jode wees of dit kan ook Jode wees wat heeltemal vir Grieks het. Maar die punt is net, dit is mense wat nie Hebreëus verstaan. So hy verduidelik wat beteken Bartimeus, seun van Timeus. Vers 47, toe hy hoor dat dit Jesus van Nasaret is, het hy begin uitroep. Nou ek wil net bysê, ons kyk die parallelle gedeeltes ook in Matteus en Lukas. In Lukas, ek gaan dit nou nog weer sê, gewoonlik as 'n verhaal oorvertel word altyd gekondenseer. Baie detail word uitgelaat. Dit is eintlik besonder baie detail, eintlik op mense spyt, wat uitgelaat is ook in Markus se gedeelte. Hy sê byvoorbeeld nie wat Lukas sê nie. Lukas sê,
toe Jesus daar verby, toe vra, toe die groot menigte mense daarvan, toe Bartimeus die groot menigte mense hoor verbyloop, vra hy wat aan die gang is. Hulle vertel hom toe Jesus van Nasaret aan die verby. Nou, hy sê die detail dat hy gevra het, word nie in Markus verskaf. Okay. Nou, toe hy hoor dat dit Jesus van Nasaret is, het hy begin uitroep, Jesus, seun van Dawid, ontferm U oor my. Baie mense het hom geraas en gesê hy moet stop. Bly hy stop? Nee, hy het al hoe harder uitgeroep. Seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Nou, in die gedeelte word die uitroep, seun van Dawid, ontferm U tog oor my, net 2 keer neergeskryf. Maar daar is geen twyfel nie, hy het net 2 keer geroep. Hy het aan mekaar geroep. Mense sal kwaad om na 1 keer sy roep met hom begin raas en sê bly stop. En die deurslaggewende bewys daarvoor kry ons in 'n parallelle gedeelte. Die storie van die Kanaanitiese vrou, wie se dogtertjie ernstig siek was. Die Kanaanitiese vrou roep presies dieselfde. Sy sê ook, Jesus seun van Dawid, ontferm U. Ander woord is wees barmhartig, ontferm U. En dit word 2 keer neergeskryf wat sy het gesê. Maar sy het beslis nie net 2 keer gesê, want ons lees daar dat die disippels later so geïrriteerd en gefrustreerd raak met haar geskreeuheid, dat hulle na Jesus toe gaan, en hulle sê vir Jesus, ek wil dit gou voorlees, dit is in Matteus 15 en Markus 7, ek sê die sin word net 2 keer neergeskryf, maar die disippels is later so moedeloos oor hierdie geskreeuheid, hulle gaan na Jesus toe en vra om die vrou weg te stuur. Hier is die woorde. Meester, stuur haar weg, want sy hou aan met skreeu hier agter ons. Sy moes aan mekaar geskreeu. Sy maak oorlas van haarself. En sy bly ook stil, net soos Bartimeus. As die mense haar stil maak, as die mense die Bartimeus stil maak, roep hulle net harder en meer aan mekaar. Nou, hoekom sou Bartimeus aan mekaar geroep? Hoekom sy so baie geskreeu? Omdat hy weer eens die ervaring met die mense ander verby loop. Hy sê ons nie al geskree het as mense by hom gestop het. En dit lyk of Jesus nie gestop het. Of hy al van by hom gestop. En Jesus het al van by hom gestop. Want ons lees 'n bietjie later, so dat nou hoor dat Jesus en weggaan was. Hy moes mense stuur om te gaan haal. So hierdie arme Bartimeus roep desperaat, hy roep en hy roep al hoe harder en mense maak hom stil, maar hy hou aan skree, hy desperaat, want hy het steeds ervaring met mense gebruik. So daar moes op 'n stadium 'n punt gekom het, terwyl hy so desperaat roep, dat hy moes begin twyfel of iemand hom regtig hoor, en of iemand hom regtig gaan steur. Hy moes begin seker raak daarvan, dat sy geroep te vergeef is. Die hoop wat hy gehad het, toe hy hoor van die Jesus van Nasaret, en die verwagting wat hy gehad het, begin sterf. Nou moes daar die donker oomblik van 'n besef gewees het, almal gaan lewe leef. En op daardie oomblik kry hy hom letterlik op die grond, maar ook figuurlik teen die grond. 'n wonderlike ellende, want hy het geroep en hy het die ervaring, niemand hoor hom nie meer die dood verby. Maar nou kom die wending, vers 49. Jesus het gaan staan en gesê, roep hom nader. Nou, jy weet, dis nou weer 'n stukkie detail wat uitgelaat word. Hy stuur nou die mense naast aan hom, as ware assistante, om vir Bartimeus te gaan haal. Maar daar word niks gesê oor wat die houding, die gesindheid, die liggaamstaal van hierdie mense wat gestuur is, om Jesus te gaan haal, hoe dit was. Nou dink jy dat dit so half ongeërg, half casual geloop na Bartimeus toe? Nee, hulle sou gretig gewees het. Hulle sou doelgerig en vinnig afgeloop, opgewonde geloop het na Bartimeus toe. Want hulle word gestuur deur Jesus om hom te gaan haal. En gemeente nou die absoluut aangrypende. Hulle kom by Bartimeus en dan hoor hy uit hulle mond, uit die mond van die mense wat die Jesus gestuur is, hoor hy die mooiste, beste woorde wat hy maar op daardie oomblik
kan hoor. Die mees gepaste en die mees nodige woorde wat hy het om te hoor. Vir daardie oomblik in sy bestaan, hoor hy uit die mond. In Grieks is dit net 4 woordjies. In Aramees sou dit net 3 woorde gewees het. In Afrikaans is dit 7. Hulle sê vir hom, hou moed, staan op. Hy roep jou. Hou moed, staan op. Hy roep jou. Wat beter woorde kon hy gebeur? Kan jy dink wat die meeste gemoed moes gaan met toe te hoor? En interessant is dan, hoor sy reaksie. Weereens daar word so min detail gegee, ons eie verbeelding gebruik, ons moet maar self die toneel visualiseer. Hy het sy boekleed net daar gelos en opgespring en na Jesus toe gegaan. Ons kan sê hy het uit sy klere uitgespring. Hy was uit sy vel van blydskap. Daar's 'n parallel, Jesus met die Samaritaanse vrou in die put. Aanvanklik is daai vrou baie vryhandig en aanvallend. En gaandeweg wen haar oor en wen haar vertrou. En sy word aangeraak nie. En dan besluit sy, maar sy moet vir almal in die dorp gaan vertel van wie Jesus. En dan lees ons, sy was so haastig daar was, vergeet om haar waterkrag saam te vat. Sy het haar waterkrag nie afgelos. Dis presies wat Bartimeus doen, hy los sy boekleed nie weg. Ek stel myself voor, hy spring nou op en hy vlieg sommer in 'n rigting in. En die mense het hom gaan haal, hom keer en hom sê, nee, Bartimeus nie stom in die nie. En miskien vir die eerste keer in sy lewe voel hy, of vir die eerste keer in 'n lang tyd voel hy fisieke aanraking. Mense wat hom raak, wat sy arms vat, wat 'n arm om sy skouers het, en hom so stuur in die regte rigting. En waarskynlik sukkel daai mense om by te hou, want hy beer net voor dat hy net by Jesus toe. Dis so 'n wonderlike toneel. Ander ding wat ook nie gesê word, hoe dink julle het Jesus gelyk? Wat is sy gesigspel gewees, en sy liggaamshouding terwyl hy wag vir Bartimeus om hom te kom? Sou hy al geïrriteerd daar gestaan en ongeduldig? Nee, verwelkomend, afwagtend, met 'n glimlag op sy gesig. Want Bartimeus het hom geroep, en nou roep Jesus vir Bartimeus. So wonderlik. En nou is dit weer baie interessant. As Bartimeus daar voor Jesus staan, dan lees ons die volgende. Dis ook onverwags. Daar staan hy, die blinde man staan voor Jesus, en nou vra Jesus hierso. Jesus vra vir vers 51. Wat wil jy hê te doen? Wat wil jy hê te doen? Hoekom vra Jesus so vraag? Dis ons nou so absoluut logisch vir die gaan. Hy wil weer sien. Hy vra Jesus, wat wil jy hê? Hoekom het Jesus het gevra? Hoekom sou Jesus hier amper retoriese vraag vra? Sy hele lewe lang het Bartimeus nooit dit beleef dat dinge gaan soos hy graag wil. Hy moes altyd die minste wees, hy moes altyd prys gee, hy moes altyd ander mense laat welgeval oor hom. Hy kon nooit van sy kant af die vrymoedigheid hê om te vra, ek wil dinge graag so of so. En hier kom Jesus en hy sê vir Bartimeus, wat wil jy hê met ek vir jou? Jesus sê vir Bartimeus, ek is tot jou beskikking, ek is tot jou diens. Sê net wat jy wil hê, ek sal dit vir jou doen. Nou, weer eens, dis 'n stukkie wat uitgelaat word. Dit word in al die evangelies gesê dat Bartimeus dan sê, Rabboni, dat ek kan sien, meester, dat ek kan sien. Maar dan lees ons in Matteus, dis eerste van die 3 gevalle wat het aanhou. Ons lees daar dat Matteus praat daarvan dat Jesus het ervaring gehad van innige jammer. Toe hierdie leerlaat Bartimeus ons sê, meester, dat ek kan sien, het Jesus ervaring van innige jammer. Nou die Griekse woordjie wat gebruik word, is 'n baie sterk woordjie, wat beteken dat jy jou diepste binneste ervaring van jammer het. Die beste idiomatiese Afrikaans is Jesus se hart probleem. Die Griekse woordjie spanglietsomai verwys eintlik oorspronklik na 'n baarmoeder. Met ander daardie ongelooflike jammerte en sorg en liefde wat 'n vrou vir haar kind het, wat vir haar kinders het. Daai sorg en ook die
die manier wat 'n vrou sal lei of 'n ma sal lei oor die lyding van haar kind. Dis die ervaring wat Jesus gehad het. In sy heel diepste binneste kry hy daardie Bartimeus so jammer. Hoekom het Jesus so jammer gekry? Hoekom het Jesus daai ervaring gehad? In die eerste plek, as gevolg van sy oneindige liefde, is sy oneindige barmhartigheid. Maar ook, Jesus het aksie van innige jammer kry, as hy aksie op die weerloosheid en die ontstelteheid van die man wat voor hom staan, wat sê, nie meer dat ek kan sien. Hierdie man se bewoonheid maak Jesus. En dan lees ons, Jesus sê daarop vir hom, jy kan maar gaan, jou geloof het jou gered. En nou is dit amper klaar. Nou, die laaste stuk is eintlik ongelooflik wonder. Weereens ons lees nie enige beskrywing van wat die omstanders en selfs Bartimeus se eie reaksie was toe hy skielik kan sien. Ons maar weet dat wat sou hulle reaksie gewees het? Wat sou hulle liggaamstaal gewees het? Maar een ding wat hier uitspreek, Jesus sê vir hom, jy kan maar gaan. Jesus sê vir hom, jy is vry om te gaan. Want dit is inderdaad so, nee? Hy sê oor teruggekry, hy kan letterlik gaan nie pas uit die oor. Die wêreld staan van hom oop. Hy kan in sy plek in die saam van die lewe gaan vol staan. Hy kan gaan net waar hy wil. Hy is vry om te gaan met waar hy wil. Wat maak Bartimeus? Hy kies daai vryheid en hy gebruik daai vryheid om agter Jesus te gaan. Ons lees in Lukas, sê hy, en onmiddellik kon hy sien en hy het Jesus gevolg die God geprys. Hy gebruik sy vryheid om agter Jesus aan te gaan. Vir hom is ware vryheid om Jesus te volg. En om Jesus te volg is ware vryheid. Laaste ding, hy het agter Jesus aangeloop terwyl hy hom loof en prys. Weer eens geen detail. Hoe lyk iemand wat agter iemand anders aanloop en hom loof en prys? Stralende gesig. Hy praat hardop, luidkeels. Sy liggaam wat eers passief daar op die grond gesit lê en weet, is nou reg. Hy loop doelgerig agter Jesus aan. Hy pyl die hele tyd agter Jesus aan. Sy arms wat eers uitgestrek was om te bedel, is nou opgehef na die hemel. Hy het altyd wakhande gestaan en bedel. Nou aanbid hy met sy hande vir Jesus en hy prys God. Hy doen dit luidkeels met 'n stralende gesig. Die oor wat hy gekry het, wat hy teruggekry het, gebruik hy om Jesus te bewonder en hom groot te maak. En hy doen dit luidkeels, en hy doen dit aan mekaar, sonder ophou. Weereens kan hy nie skuld. Ons laat dit. Here Jesus, so dankie dat U die groot helper is, wat mense raak sien en hulle innige hande kry, en hulle wil verander. Here, gee ons tog ook die moed om ons vryheid so te gebruik, dat ons U altyd sal volg, en soos Bartimeus U altyd sal loof en prys. Amen. Tyd vir offergawe.
handen in ons hart, gesê word, ons gee onsself volledig aan. Amen. So net gewoonlik as ek klaar 'n boodskap verdeel, dan gee ek so 'n paar minute, as daar enige iemand is wat wil kommentaar lewe, opmerkings maak, vrae wil vra. In Israel die gebruik vir 'n bedelaar. Hulle het 'n kleed gekry by die priesters by die sinagoge. Dis dat die reg wat hulle gekry het om kan bedel. Die daai man daai kleed afgod en hy is toch blind. Hy het nie geweet kan kry of hy kan sien. Dit was 'n geloof dat hy weer kon sien. Hy het nie meer 'n kleed nie. Dis wonderlik, ja, baie dankie. Ek dink ook dit was as Jesus of Jesus spesifiek vir die mense wat hy gelees het, sê dat hulle na die priester toe gaan self te gaan vertoon. Want dan teken dat iemand met 'n gebrek mag nie in die tempel ingaan. Dit is nie help gewees nie tegen mense met 'n gebrek. En dan kan hy wys hy nie meer gebrek nie. Net 'n ander ding is ook wat ek nie tyd gehad het om te noem nie, maar daar's 'n geval van ons het gepraat van Bartimeus het Jesus aanloop en ongelooflik prys. Maar daar was ook die geval van die 10 laatses, ek kan nie nou kry, wanneer Jesus genees is, en dan kom maar net een terug. Een van die 10 laatses, ook as 17. Een is die laatste wat omdraai, is 'n Samaritaan. Hy gaan terug aan Jesus om te volg. Hy sê, ons lees, hy het omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Baie selfde reaksies wat kan wees. Gemeente, ons kan afsluit, voor ons 'n lied sing, gaan ons 'n gebed doen. Nou, dit is juist waar ek wil praat. Ek het al baie gewonder, ek het eintlik gewens, ek kon weet, en ek sê, ek sou graag ook weet, wat sou die tipe van woorde en frases en sinkies gewees het, wat Bartimeus gesê het, terwyl hy so agter Jesus aanloop, en hom prys en loof. Wat plaas het op mense was neergeskryf van die sinkies. En mens kan wel 'n baie goeie idee vorm daarvan as 'n mens van die psalms is. Onthou, die psalms was die finele woordeskat van die volk Israel gewees. Onthou, die meeste van hulle kon nie lees nie, hulle het opgehoor, aangehoor. So, ek gaan vir nou afsluit met 'n gebed uit Psalm 30, en ek dink hierdie gebed bedien ook as 'n loflied, en ek glo dat dit baie kan wees soos wat die woorde is wat Bartimeus gebruik het terwyl hy so agter Jesus aangegaan het. So kom ons sluit dit oor en sluit af met die gebed met Psalm 30. Ek wil U lof verkondig, Here, want U het my gered. Here my God, ek het aan U geroep om hulp, en U het my gesond gemaak. Here, U het my gered van die doderyk, my aan die lewe gehou toe ek op pad was na die dood. Sing tot eer van die Here, julle wat hom getrou dien, loof sy heilige naam. Waar sy toorn duur net 'n oomblik, maar sy goedheid lewenslang. Gisteraand was daar nog trane, en vanmôre lag ek alweer. Ek het na U geroep, Here, ek het U om genade gesmeek. Ek het gesê, luister Here, en wees my genadig, help my Here. Ek was in die rou, maar U het my van vreugde laat dans. U het my rouklere uitgedruk, en vir my feesklere aangetrek. Daarom sal ek sing tot U eer, en ek sal nie stil bly nie. Amen. Net ons slot nie, Psalm 280, die eerste 2 verse, hier is die simboliek van die Here wat groot en magtig is. Die slotte, Psalm 280 vers 1 en 2, daar seën soms die gewone amen. Baie.
Ons bid nou dat die genade en barmhartigheid van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die ontferming van die Heilige Gees by ons almal sal wees. Amen.